Die vyf hase, Pappa, Mamma, Sissie, Boetie en Baba Haas, bly in 'n ver, ver land. Vandag was die dag van oop kleuterskool waar die hele haasgesin deelgeneem het aan buitespel, koppieklim en Sweedse liedjies sing. Op pad terug het ons die begeerlike ding vir die eerste keer gewaar. Vars groen appels aan die boom. Maar ons kon nie stop om daarvan te kry nie. Na 'n kort slaapie was almal gereed vir die volgende avontuur. Hierdie keer 'n see-een. Hoewel ons bietjie nat gereën en taamlik windverwaaid was, was die water nie so koud soos Bloubergstrand nie, maar eerder so swembaar soos by Jeffreys Bay. Ons wat lemoen in die woud het hiervan verder 'n storieboekavontuur gemaak. Toe die wind gaan lê en die kortbroek weer bly, is ons op ons laaste avontuur vir die dag. Soos ons by die afdraande afstap, gewaar ons dit weer. Begeerlike appels. Die keer waar die boom oor 'n rots vrug dra. Weer kry ons dit nie in die hande nie. Nader aan die nuwe parkie raak die vrugtebegeerte al sterker. Mamma Haas gewaar rooi wangappels en 'n klein boompie wat swaar gelaai is. Maar dit is omring deur 'n heining. Terwyl die hasies lekker speel, stap Mamma Haas deur die woud. Sy ontdek sampioene, Kersrose, spesiale blommetjies en voeltjiehuisies. En daar gewaar sy weer die appels. Alweer ontoeganklik. Na lekker speel in die park is die haasgesin in geen besondere haas terug huis toe. Dis net daar wat Sissie Haas haar lus nie meer kan bedwing nie. Ewe dapper klim sy weer die rots uit, stap oor die gras, loer oor die rand en bereik 'n appel, sonder om een keer bang te wees. Sissie Haas kom terug met 'n besonderse fonds, dis 'n ontdekking, waarvan Baba Haas net so graag wil hê. Die suur smaak van die appel wat nog nie ryp is nie, staan Sissie Haas nie aan nie. Alhoewel Baba Haas lustig daaraan voorteet. Mamma geniet die appel die heel meeste. En Sissie Haas onderneem om weer 'n appel te pluk, as dit toeganklik is. En dan 'n rooi wangappel. Mamma Haas kon haar vandag indink dat Sneeuwwitjie die rooi wangappel sommer so kon eet en dat Eva in die Bybel nie daardie vrug kon weerstaan nie. So word ons deel van al die stories.